Hoeveel gee jy om vir jou gesondheid? Jy sê vir my, jy gee baie om vir jou gesondheid. Jy wil graag gesond wees, regtig? Wil jy regtig gesond wees? Dit is dalk 'n harde woord vir jou vandag. Maar kyk na wat jy eet. Jy sê vir my, jy wil gesond wees. Tuurlik wil jy gesond wees, maar jy bly die verkeerde goed eet. En as jy dalk siek is, en is nie jou skuld nie, en jy het die regte goed geëet, dan ten minste weet jy, jy het die regte goed geëet. Niemand is bulletproof nie. Dit is so. Maar jy kan nog steeds jou deel doen. En dit is die punt. Niemand sal kan sê, hulle het nie geweet nie. Want vir 6 jaar al maak ek video's oor wat om te eet om gesond te wees. Insulienweerstandigheid is die hoofoorsaak van meeste van die siektetoestande daar buite. Insluitende kanker. Hoekom? Want insulien wat hoog is, is 'n groeifaktor. Sommige kankers het 'n mortaliteitsrisiko van 90% met hoë insulien. So as jy jouself in 'n baie goeie posisie wil kry is, kry jou insulienvlakke af. Insulien is goed, maar nie as dit te veel is nie. WhatsApp my, Carnivore Keto Coaching. Ons doen Sondag die Histamine Bootcamp. Ons het vanaand 6 uur die Mindset 32 Bootcamp. Al 32 bootcamps wat ons gedoen het op Mindset. Wat herhaal, so dat is al 64. My nommer is in die bio, die coaching is op WhatsApp video call. En jy kry 200 resepte, jy kry 'n accountability partner in my. En ek's gesertifiseer deur Revero.health.